Baie welkom by hierdie nuwe uitsending. Ek is Joseph Francois Oberholzer, verbonde aan die Ministry of Reconciliation in Suid-Afrika. Ons is besig met 'n reeks waar ons kyk na 'n oorsig oor elke boek in die Ou Testament en in die Nuwe Testament. Die vorige uitsending het ons gekyk na die Pentateeg, die eerste 5 boeke van die Ou Testament, naamlik Genesis, Exodus, Levitikus, Numeri en Deuteronomium. Vandag kyk ons na die boek Joshua, die skrywer. Die skrywer van die boek Joshua word nie duidelik genoem nie. Dit is waarskynlik Joshua, die seun van Nun, die opvolger van Moses as leier van Israel, wat die grootste deel geskryf het. Die laaste deel van die boek is ten minste deur een ander persoon geskryf na Joshua se dood. Dit is ook moontlik dat verskeie dele geredigeer, saamgestel is na Joshua se dood. Die datum van skrywe. Joshua is heel moontlik tussen 1400 en 1370 jaar voor Christus geskrywe. Wat is die doel van die skrywe? Die boek Joshua gee 'n oorsig van die militêre veldtogte om die land wat God beloof het te oorwin. Na die uittog uit Egipte en die daaropvolgende 40 jaar se woestyntog is die nuwe volk nou reg om die beloofde land in te neem, die inwoners te oorwin en die gebied te beset. Die oorsig wat ons hier het, gee verkorte en geselekteerde besonderhede van die baie gevegte en die manier hoe die land oorwin is en hoe dit in stamgebiede verdeel is. Sleutelverse, Joshua 1 vers 6 tot 9. Wees sterk, wees vasberade, want jy moet hierdie volk die land in besit laat neem, wat ek met 'n eed aan hulle voorvaders beloof het. Wees veral sterk en baie vasberade in die uitvoering van die wet wat my dienaar Moses jou beveel het. Moet daarvan nie links of regs afwyk nie. Dan sal jy voorspoedig wees waar jy ook al gaan. Hierdie wetboek moet die rigsnoer wees vir alles wat jy sê. Oordink dit dag en nag en sorg dat jy alles uitvoer wat daarin geskrywe staan. Dan sal jy slaag in wat jy moet doen. Jy sal voorspoedig wees. Ek self gee jou die opdrag. Wees sterk, wees vasberade, moenie skrik nie, moenie bang wees nie, want ek, die Here jou God, is by jou oral waar jy gaan. Joshua 24 vers 14 tot 15. Betoon nou eerbied aan die Here en dien hom met opregtheid en met trou. Sien af van die gode wat julle voorvaders anderkant die Eufraat en in Egipte gedien het en dien die Here. Of as julle dit nie goed vind om die Here te dien nie, kies dan vandag wie julle wil dien. Die gode wat julle voorvaders gedien het, anderkant die Eufraat, of die gode van die Amorite in wie se land julle woon. Wat my en my familie betref, ons sal die Here dien. Die boek Joshua gaan verder aan met die Israeliete se storie na die uittog uit Egipte. Dit vertel van Joshua se leierskap van ongeveer 20 jaar nadat Moses hom gesalf het aan die einde van Deuteronomium. Die 24 hoofstukke van Joshua kan soos volg saamgevat word. Hoofstuk 1 tot 12, ingaan en verowering van die beloofde land. Hoofstuk 13 tot 22, opdragte oor hoe die verspreiding van gebiede in die beloofde land moet plaasvind. Hoofstuk 23 en 24, Joshua se afskeidstoespraak. Sekere voorspellings. Die storie van Rahab die prostituut en haar groot geloof in die God van die Israeliete kry ook 'n plek onder diegene wat in Hebreërs 11 vers 31 vir hulle geloof geëer word. Haar storie gaan oor God se genade aan sondaars en verlossing deur geloof alleen. Die belangrikste is dat sy deur God se genade onder die messiaanse afstammelinge was, Matteus 1 vers 15.
Een van die seremoniële rituele van Josua 5 kom tot volkome vervulling in die Nuwe Testament. Verse 1 tot 9 beskryf God se opdrag dat diegene wat in die woestyn gebore is, besny moes word wanneer hulle in die beloofde land gekom het. Deur dit te doen, het God die skande van Egipte weggeneem van hulle. Hy het hulle gereinig van hulle sondes van hul vorige leefstyl. Kolossense 2 vers 10 tot 12 beskryf die gelowiges as mense wat deur Christus self in hulle hart besny is, deur wie ons die sondige natuur van ons vroeëre lewens sonder Christus verwerp. God het stede van veiligheid geskep, sodat hulle wat per ongeluk iemand doodgemaak het, daar sonder vrees vir vergelding kon gaan woon. Christus is ons toevlug na wie toe ons kan vlug. 'n kragtige aansporing om vas te hou aan die hoop op wat vir ons weggelê is. Hebreërs 6 vers 18. Die boek Josua het 'n algehele tema van teologiese rus. Die Israeliete het vir 40 jaar in die woestyn getrek en uiteindelik die finale rus ingegaan wat God vir hulle voorberei het in die land van Kanaan. Die skrywer van Hebreërs gebruik hierdie insident as waarskuwing vir ons dat geloof ons nie moet keer om God se rus in Christus in te gaan nie. Hebreërs 3 vers 7 tot 12. Die praktiese toepassing. Een van die sleutelverse in die boek Josua is Josua 1 vers 8. Hierdie wetboek moet die rigsnoer wees vir alles wat jy sê. Oordink dit dag en nag en sorg dat jy alles uitvoer wat daarin geskrywe staan. Die Ou Testament is gevul met stories van hoe die mense God en sy woord vergeet het en sodoende vreeslike gevolge moes dra. Vir die Christen is die woord van God ons lewensbloed. Indien ons dit nalaat, sal ons lewens diensooreenkomstig daaronder ly. As ons egter die beginsel van Josua 1 vers 8 ter harte neem, sal ons toegerus wees en bruikbaar in God se koninkryk. 2 Timoteus 3 vers 16 tot 17. Ons sal vind dat God se beloftes in Josua 1 vers 8 tot 9 ook ons sin sal wees. Kom ons herhaal net weer Josua 1 vers 8 tot 9. Hierdie wetboek moet die rigsnoer wees vir alles wat jy sê. Oordink dit dag en nag en sorg dat jy alles uitvoer wat daarin geskrywe staan. Dan sal jy slaag in wat jy moet doen. Jy sal voorspoedig wees. Vers 9. Ek, dis die Here, self gee jou die opdrag. Wees sterk, wees vasberade, moenie skrik nie, moenie bang wees nie, want ek, die Here jou God, is by jou, oral waar jy gaan. Josua is die hoofvoorbeeld met karaktertrekke van 'n waardige mentor. Vir jare het hy saam met Moses gestap en gesien hoe Moses God gevolg het op 'n byna vleklose wyse. Hy het ook geleer om op 'n persoonlike manier te bid en hy het geleer om deur Moses se optrede te gehoorsaam. Hy het egter ook van die negatiewe voorbeeld van Moses geleer, wat laasgenoemde die voorreg gekos het om die beloofde land binne te gaan. As jy in die lewe is jy 'n mentor. Iemand uit jou iewers dop. Iemand wat jonger is of iemand wat jy beïnvloed, sien hoe jy optree en lewe. Iemand leer by jou. En dit is wat die boek Josua ons leer. Om 'n mentor te wees, behels baie meer as net die gesproke woord. Sy of haar hele lewe is op die spel en 'n toonbeeld vir ander. Kom ons som Josua so op. Die boek Josua handel oor die verowering van Kanaan deur die Israeliete en die verdeling van die land onder hulle, alles onder Josua se leiding. Deur dit alles vir die Israeliete moontlik te maak, het die Here sy belofte aan Abraham vervul volgens Genesis 12 en 15. Soos Moses gedoen het, spoor ook Josua kort voor sy dood die volk aan om getrou te bly in hulle diens aan die Here en nie afgode te dien nie.
Dit is waarom hy die keuse maak in Josua 15 vers 24, waar Josua sê, ek weet nie van julle nie, maar ek en my huis sal die Here dien. Wat leer God ons in Josua? Soos ons reeds weet, Josua is die 6ste boek van die Ou Testament en geskied in die tyd wanneer die volk van Israel uiteindelik die land, die beloofde land, die land van melk en honing, Kanaan, wat God aan Abraham en sy naaste beloof het, binnegaan. Die boek Josua leer ons baie dinge. Hier is van die belangrikste lesse. God is getrou aan sy beloftes. God is getrou aan sy beloftes. Hy sal sy beloftes waarmaak, hoe lank dit ook al mag wees. In hoofstuk 1 lees ons God se opdrag aan Josua om die land in te neem wat hy aan hulle voorvaders beloof het. Hy beloof ook dat hy met Josua sal wees waar hy ook al gaan. God is barmhartig. God is genadig vir almal wat by hom vir hulp vra. Hoofstuk 2 dek die verhaal van 'n prostituut met die naam Rahab. Rahab het 2 Israelitiese spioene weggesteek en hulle beskerm. Sy het van die God van Israel en sy kragtige dade gehoor en gevra dat God genade sal betoon aan haar en haar familie. God het haar geloof vereer en sy en haar familie is gered. Ons kyk na wat leer ons in Josua. God is ons bevelvoerder en leier. God is ons bevelvoerder en leier. In hoofstuk 5 en 6 lees ons hoe Josua met die bevelvoerder van die leer van die Here vergader. Hy het aan Josua gesê dat hy hulle in die oorwinning sou lei. God is ook die een wat ons lei en beskerm. Ons moet hom gehoorsaam, net so soldate in 'n weermag aan hulle bevelvoerders gehoorsaam is. Wat leer God ons in Josua? Ongehoorsaamheid sal gestraf word. Ongehoorsaamheid aan God se wette sal gestraf word. Hoofstuk 6 en 7 gaan oor hoe Israel die stad Jerigo verslaan. God het vir hulle gesê dat al die plundering van Jerigo aan God gegee moes word. Akan het God ongehoorsaam en sommige dinge vir homself gehou en hulle weggesteek. As gevolg daarvan is Israel in die volgende geveg verslaan. God het Akan se sonde blootgestel en gevolglik is hy en sy gesin tot die dood gestenig. Ons moet onthou dat God voortdurend oor ons waak en beskerm en ons naby hom hou. Wanneer ons sondig, sal hy ons sonde ontbloot en daarvolgens handel. Soms is ons dalk die enigste een wat vir ons sonde ly, maar soms kan ander ook ly, net soos Israel en Akan se familie gelei het. God sal nie die sondes van sy volk ignoreer nie. Wat leer die boek Josua ons? God doen wonderlike dinge. Gedurende die boek Josua het God 'n paar wonderlike dinge vir sy mense gedoen. Hy is ook ons God en kan nog steeds wonderlike dinge vir ons doen. Ons moet God gehoorsaam. Teen die einde van sy lewe herinner Josua die volk van Israel aan alles wat God vir hulle gedoen het. Hy waarsku hulle ook om God te gehoorsaam en nie die voorbeeld van die nasies rondom hulle te volg en ook om nie hulle aanbidding van God op enige manier in gevaar te bring nie. Wanneer hulle dit doen, sou hulle van God afvallig raak en hulle sal gestraf word en God sal baie rampe op hulle bring. Dit is presies wat gebeur het. As Christene moet ons alles gehoorsaam wat God in sy woord gesê het. Die gevolg van Israel se ongeregtigheid is 'n bewys dat God sy dreigemente nakom. Maar ook toe Israel getrou was, het God sy beloftes vervul om te seën. Die Here wil sy mense seën wanneer hulle in gehoorsaamheid aan hom leef. 'n Kort opsomming oor die boek Josua. Die boek Josua handel oor die verowering van Kanaan deur die Israeliete en die verdeling van die land onder hulle, alles onder Josua se leiding. Deur dit alles vir die Israeliete moontlik te maak, het die Here sy belofte aan Abraham vervul.
Genesis 12 vers 15. Soos Moses gedoen het, spoor ook Joshua kort voor sy dood die volk aan om getrou te bly in hulle diens aan die Here en nie afgode te dien nie. Dit dan kortliks die boek Joshua. Ons stap oor en ons stap verder na die volgende boek van die Ou Testament, naamlik Rigters. Die Hebreëse woord Shofet, S-J-O-F-E-T, Rigter, word ook vertaal as regter. Dit is gepas vir hierdie groep unieke individue wat deur God geroep is om sy dwalende volk op koers te bring. Die rigtersambt was tydelik en nie oorerflik nie. Hier is 'n lys van al die rigters in opsomming. Otniel, nommer 1, uit Juda. 2, Ehud, uit die stam Benjamin. 3, Samgar. 4, Debora, uit Efraim. 5, Gideon, uit Manasse, hy is die seun van Josef. 6, Tola, uit Isaskar. 7, Jair, uit Gilead. 8, Jefta, uit Gilead. 9, Ibsan, uit Bethlehem in Sebulon. 10, Elon, uit Sebulon. 11, Abdon, uit Efraim. En die 12de rigter, Simson, uit die stam Dan. Rigters is die 7de boek van die Hebreëse Bybel. Die boek handel oor die verowering van Kanaan en die lewe in Kanaan toe daar nog nie 'n koning oor die Israeliete geregeer het nie. Die boek is op 'n besondere manier saamgestel. Hoor hier, die volk word ontrou aan die Here, dien dan afgode, word deur die Here gestraf, roep tot hom om hulp en dan stuur die Here 'n leier om hulle te red van die nasies aan wie se mag die Here hulle oorgegee het. En dit is die hele verloop van rigters. Die volk is stout. Hulle roep om genade nadat hulle gestraf is. Die Here verhoor en hy is genadig en hy stuur elke keer 'n nuwe rigter om hulle op die regte pad te lei. Die boek Rigters, skrywer. Die boek Rigters noem nie 'n spesifieke skrywer nie. Volgens oorlewering is die profeet Samuel die outeur. Interne bewyse dui aan dat die outeur kort na die periode van die rigters gelewe het. Samuel pas by hierdie tydsgleef in. Datum van skrywe. Die boek Rigters is heel moontlik tussen 1045 en 1000 jaar voor Christus geskryf. Wat is die doel van die skrywer? Rigters kan in 2 dele verdeel word. Eerstens, hoofstukke 1 tot 16 berig oor die oorloë van bevryding waar die Israeliete begin deur die Kanaaniete te verslaan en eindig met die Filistynse verovering en Simson se dood. Die tweede deel, hoofstukke 17 tot 21, staan bekend as 'n byvoegsel en het niks te doen met die vorige hoofstukke nie. Hierdie hoofstukke word gesien as 'n tyd toe daar geen koning in Israel regeer het nie. Rigters 17 vers 6, 18:1, 19:1, 21 vers 25. Die boek Rut was oorspronklik 'n deel, maar 450 na Christus het dit 'n aparte boek geraak. Sleutelverse, Rigters 2 vers 16 tot 19. Maar die Here het leiers na vore laat kom en die het die volk gered uit die mag van die mense deur wie hulle beroof is. Die volk het ook nie na hulle leiers geluister nie. Die volk was ontrou aan die Here en het ander gode aanbid en baie gou die pad van hulle voorvaders verlaat en ongehoorsaam geword aan die gebooie van die Here. Wanneer die Here vir hulle leiers na vore laat kom het, was hy by die leiers en so het hy die volk gered uit die mag van hulle vyande. So was dit solank as die leiers geleef het, want die Here het medelee gehad met sy volk, wanneer hulle om hulp geroep het oor hulle vyande deur wie hulle verdruk is. Maar na die leiers se dood het hulle nog erger as hulle voorvaders gehandel en ander gode aangehang en gedien en aanbid.
Hulle het nie hulle verkeerde dade en hulle hardkoppigheid laat vaar nie. 'n Mens kan dit amper as volg opsom. Die Here se volk is stout, die Here gee hulle pak sla, hulle kom tot inkeer. En so gaan dit deur die hele boek van Rigters. Rigters 10 vers 15. Maar die Israeliete het die Here geantwoord, ons het gesondig. Doen u met ons wat goed is in u oë, maar red ons tog net vandag. Rigters 21:25. In daardie tyd was daar nog nie 'n koning in Israel nie, en elkeen het gedoen wat reg is in sy eie oë. 'n Kort samevatting. Die boek Rigters is 'n tragiese weergawe van hoe God se kinders hom jaar na jaar, eeu na eeu, as vanselfsprekend aanvaar het. Rigters is 'n treurige kontras teenoor die boek Joshua, waar God se seëninge wat hy op die Israeliete laat neerkom het, beskryf word. Dit was as gevolg van hulle gehoorsaamheid aan God deur die land te oorwin. In Rigters was hulle ongehoorsaam en het afgode aanbid en dus het hulle baie neerlaag gelei. Tog het God nooit opgehou om hulle in sy liefdevolle arms te ontvang wanneer hulle afgesien het van hulle verkeerde paaie en sy naam aangeroep het nie. Rigters 2 vers 18. Tydens die tyd van die 15 rigters van Israel het God sy belofte aan Abraham geëer om sy nageslag te beskerm en te seën. Genesis 12 vers 2 tot 3. Na die dood van Joshua en sy tydgenote het die Israeliete weer begin om Baal en Astarot te dien. God het toegelaat dat die Israeliete onder die gevolg van die diens aan afgode gelei het. Dit was toe dat die mense van God uitgeroep het tot die Here om hulp. God het toe vir sy kinders rigters gestuur om hulle in regverdigheid te laat lewe. Kort daarna dan keer hulle weer hulle rug op God en gaan terug na hulle sondige lewenswyses. God het egter sy deel van die verbond met Abraham gehou en sy volk van hulle verdrukkers bewaar, reg deur die 480 jare, die tydstuur waaroor die boek Rigters 'n weergawe bied. Die vernaamste rigter was die 12de een, Simson, wat die Israeliete na 40 jaar van gevangenskap onder die regering van die wrede Filistyne gekom lei het. Simson het God se volk tot oorwinning oor die Filistyne gelei, waar hy toe sy lewe na 20 jaar as rigter van Israel verloor het. Voorspellings. Die bekendmaking aan Simson se moeder dat sy 'n seun in die wêreld sou bring wat Israel sou lei, is 'n voorspelling van die bekendmaking aan Maria, die geboorte van die Messias. God het sy engel na beide vrouens gestuur en gesê dat hulle swanger sou raak en 'n seun sou baar. Rigters 13:7, Lukas 1 vers 31. Beide hierdie seuns sou God se volk lei. God se liefdevolle bevryding van sy mense ten spyte van hulle sonde en verwerping van hom, verteenwoordige beeld van Christus aan die kruis. Jesus het gesterf om sy mense te bevry. Almal wat ooit in hom sou glo, bevry hy van hulle sonde. Alhoewel die meeste van hulle wat hom gedurende sy bediening op aarde gevolg het, uiteindelik hom verlaat en verwerp het, het hy getrou aan sy belofte gebly en aan die kruis vir ons gesterwe. Die praktiese toepassing van die boek Rigters. Ongehoorsaamheid bring altyd straf. Die Israeliete verteenwoordig 'n presiese voorbeeld wat ons nie moet doen nie. In plaas daarvan om uit ondervinding te leer dat God altyd rebellie teenoor hom sal straf, het hulle voortgegaan met ongehoorsaamheid en moes ly onder God se dissiplinering en misnoë. Indien ons voortgaan in ongehoorsaamheid, soek ons God se teregwysing, nie omdat hy ons lyding geniet nie, maar die Here tug hom wat hy liefhet. Hy straf elkeen wat hy as kind aanneem. Hebreërs 12 vers 6. Rigters is 'n testament van God se getrouheid. Selfs as ons ontrou is, hy bly getrou. Hy kan homself nie verloon nie.
2 Timoteus 2:13. Al sou ons ontrou teenoor hom wees, soos die Israeliete, bly hy getrou om ons te red en te bewaar, 1 Tessalonisense 5 vers 24, en om ons te vergewe as ons vergifnis soek, 1 Johannes 1 vers 9. 1 Korintiërs 1 vers 8 tot 9 sluit hierby aan. Dit is hy wat julle ook eintyd sal laat vasstaan, sodat daar geen aanklag teen julle sal wees op die dag dat ons Here Jesus Christus kom nie. God is getrou, hy wat julle geroep het om verenig te lewe met sy Seun Christus Jesus, ons Here. Ja, amen. 'n Kort opsomming. Ons het geleer dat die naam Rigter kom van die Hebreëse woord Shofet, S-J-O-F-E-T. Die boek Rigters begin met 'n oorsig oor die verowering van Kanaan en gee dan 'n beeld van die lewe in Kanaan toe daar nog nie 'n koning oor Israeliete geregeer het nie. Die boek is op 'n besondere manier saamgestel. Die volk word ontrou aan die Here, dien afgode, word deur die Here gestraf, roep tot hom om hulp en dan stuur die Here 'n leier om hulle te red van die nasies in wie se mag die Here hulle oorgegee het. Praat van 'n klomp stouterds. 'n Tydjie gaan dit goed totdat die volk weer ontrou aan die Here word. In die laaste hoofstukke word 'n beeld gegee van die wanorde wat daar op godsdienstige en sedelike gebied geheers het. Dit dan die boek Rigters. In vandag se uitsending het ons dan gekyk na 2 boeke in die Ou Testament, naamlik die boek van Joshua en die boek van Rigters. Ek hoop u het dit saam met my geniet. Volgende keer begin ons dan by die boek Rut. Ontvang die priesterlike seën van die Here soos ons dit kry in Numeri hoofstuk 6 vers 24 tot 26. Die Here sal julle seën en julle beskerm. Die Here sal tot julle redding verskyn en julle genadig wees. Die Here sal julle gebede verhoor en aan julle vrede gee. Ontvang dit so in die naam van Jesus Christus. Tot volgende keer. Groete.